is so dankbaar as ek hoor, terwyl ek luister na alles wat die Here hier doen. Yes. En weet julle wat, dis meer as net wat die Here in ons lewens doen, dis wat die Here in julle lewens doen. Is dit nie amazing nie? Hoe die Here ons leer en opwek, dat ons kan kom en doen waar hy wil hê ons moet wees in die lewe. So ek prys die Here en ek dank die Here regtig waar uit my harte, vir elkeen van julle wat 'n bydrae lewer, groot of klein, dat jy hier is, dat jy deel is van hierdie gemeente. Want dis God se hart. Amen. So goeiemôre. Gaan dit goed met u? Amen, prys die Here. Ek het 'n fenominale woord en ek is baie opgewonde om hierdie woord te bedien. Maar hy gaan kort maar kragtig wees. So luister baie mooi. My titel is Raadpleeg die mond van die Here. Raadpleeg die mond van die Here. Nou dis 10 teenoor iets wat jy al baie gehoor het by sekere mense wat dit dalk al vir jou gesê het, om die Here se mond te raadpleeg. En wat dit beteken is bloot om by die Here te hoor dat dit wat jy wil doen reg is. Dis basies wat dit is. Maar my vraag vanmôre is, hoekom doen ons dit dan nie so gereeld nie? Dink gou net, ek gaan net hierdie voorbeeld noem en jy hoef my nie te antwoord nie, maar vanmôre toe jy in jou kar klim, het jy die Here gevra om jou te bewaar op pad hiernatoe. Klein goedjies. Ek praat nie nou van major goeders. Klein goed wat ons partykeer agterweë laat om te hoor of dit reg is by die Here. Om seker te maak, hy beskerm ons. Hy hou sy hand oor ons, waar ons ook al beweeg. So, ek is van opinie dat, naas jy jou hart vir die Here gegee het, nadat jy die Here jou saligmaker en jou verlosser gemaak het, is dit seker die grootste aspek in jou lewe, waarin jy jouself moet beoefen. Om die mond van die Here te raadpleeg, oor alles in jou lewe. Want daar staan geskrywe, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak. En soos pastoor Henry se van fenominale reeks wat hy nou bedien het oor wysheid in moeilike tye, het ons net weer eens gesien dat hy die vader van wysheid is. Alle insig is by hom, alle kennis lê in hom. So dit maak vir my sin dat ek met my lewe en alles wat in my lewe aangaan, na hom toe gaan. Eerste na hom toe hardloop. Ek wil hom in alles ken, want hy weet alles. Sê net vir die persoon langs aan jou, die Here ken jou werklik. Sê vir die ander, hy weet regtig alles. Amen. So alles rondom jou lewe ken en verstaan die Here, maar meer is dit, hy gee om vir jou. Elke detail is vir hom uiters belangrik. So, my gedeelte wat ek net met julle wil bedien vanmôre, Josua 1. En dis ook 'n gedeelte wat julle baie goed ken, maar ek wil dit vir julle lees en ek wil dit oopmaak soos wat die Here dit vir my oopgemaak het. En ek lees dan van vers 1 af. En na die dood van Moses, die kneg van die Here, het die Here met Josua, die seun van Nun, die dienaar van Moses, gespreek en gesê: My kneg Moses is dood. Maak jou dan klaar, trek deur hierdie Jordaan, jy en hierdie hele volk, na die land wat ek aan hulle, die kinders van Israel, sal gee. Pos net so 'n bietjie daar. My kneg Moses is dood. Maak jou dan klaar om deur die Jordaan te trek. So, dis amper asof hy vir hom sê, weet jy wat, kom ons vergeet die dinge wat nou agter is. En ons strek ons nou uit na wat voor is. Jy moet die volk bring waar die belofte lê. Ek het vir hulle beloofde land instoor. So bring hulle waar hulle moet wees. En hoe kom jy daar?
as jy nog bagasie saam met jou dra. So jy vergeet die dinge wat agter is, en jy strek jou uit na dit wat voor lê. En jy begin die Here te raadpleeg, en jy ken die Here in al jou weë, sodat hy jou by jou beloofde land kan uitbring. Vers 3. Elke plek waar jy voetsool optrap, dit sal ek aan julle gee, soos ek met Moses gespreek het. Van die woestyn en hierdie Líbanon af tot by die Groot Rivier, die Eufraatrivier, die hele land van die Hetiete en tot by die Groot See in die weste sal julle grondgebied wees. Niemand sal voor julle stand hou al die dae van jou lewe nie. Soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Wees sterk en vol moed, want jy sal hierdie volk die land laat erwe, wat ek hulle vaders met 'n eed beloof het, om aan hulle te gee. Pos net weer. Wees sterk en vol moed, was vir my baie interessant. Vanmôre, toe ek met die Here weer praat oor hierdie gedeelte, en die Here weer soek. Weet jy wat sê die Here vir my? Hierdie wees sterk en vol moed. Gee hy vir my, wees gedissiplineerd. Julle sal nou verstaan wat ek bedoel hier by wat hy verder vir hom sê. Wees gedissiplineerd en vol geloof. Amen. Want hoor wat sê hy volgende. Om volgens die hele wet wat Moses my kneg jou beveel het, te handel. Vers 8 sê, hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie. So die woord wat Josua aan daai tyd gehad het, en ek het net weer met Pastor Henry daar gepraat vanmôre, is die 5 eerste boeke van die Bybel. So dit was hulle Bybel. So daarom sê die Here vir Josua, wees baie gedissiplineerd en vol geloof om hierdie woord na te kom. Met ander woorde, om my mond elke dag te raadpleeg. Ek gee jou hierdie belofte, hierdie geweldige belofte, wat joune is, dis julle sin. Maar wees baie sterk en vol moed. Wees altyd deur gedissiplineerd en vol geloof, om by die belofte uit te kom, wat ek vir julle het. Vers 9 sê, kom ek lees vers 8 net verder. Hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nag, sodat jy nauwgeset kan handel, volgens alles wat daarin geskrywe staan. Want dan sal jy in jou weë voorspoedig wees, en dan sal jy met goeie gevolg handel. Het ek jou nie beveel nie, wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou, oral waar jy heen gaan. So om net 'n bietjie hierso stil te staan, die belofte wat die Here aan Josua gegee het, is elke plek waar jy jou voetsool optrap, gee ek aan jou. Niemand sal voor jou stand hou nie. Soos ek met Moses was, so sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Jy sal my volk die beloofde land invat. Jy sal in jou weë voorspoedig wees en met goeie gevolg handel. Maar ons weet nou al teen die tyd, dat elke belofte daar in die woord is daar 'n voorwaarde. En dit was Josua se voorwaarde. Ja. En dis ons voorwaardes ook. Amen. Wees net baie sterk en vol moed om nauwgeset te handel volgens die hele wet. Wees net baie gedissiplineerd en vol geloof om die woord, dit wat uit my mond uitkom, nauwgeset daar volgens te handel. Om dit te bepeins, om dit te ken, elke dag, dit na te gaan, dit weer te lees. Jy weet, in daai tyd, ja, die Here het met hulle gepraat, maar baie van die kere moes hulle teruggaan na die geskrifte toe. Moes hulle gaan kyk, wat was die voorwaardes rondom hierdie hele situasie? Hoe het ons voorvaders, wat het die Here vir ons voorvaders gesê, hoe moet hulle rondom hierdie situasie 'n ding hanteer? So dit is wat Josua gehad het. En dis dieselfde vir ons, so dis die voorwaarde wat die Here vir hom gee. Wyk nie daarvan links of regs nie. Hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie. Nou, die vraag
om jouself net 'n bietjie te toets. Wat praat jy baie keer? Die wetboek, die woord van die Here mag nie uit jou mond wyk nie. So wat praat jy partykeer? Wat se nonsens laat ons partykeer toe om uit ons monde uit te kom? En dan wonder ons partykeer, hoekom sit ek in die situasie waarin ek sit? Dis omdat ons nooit die Here geraadpleeg nie. Wat sy wil is, vir my, vir hierdie spesifieke situasie. Ek gaan aan. Blaai saam met my Josua 9 toe. Josua 9, vers 14. Ek gaan net eers vers 14 die B-gedeelte lees. En toe ek Josua die hele boek gelees het, is dit presies wat vir my uitgestaan het. En daarna het ek eers weer 'n bietjie gaan naswat haal wat die boek oor gaan. Maar hy sê hier in die B-gedeelte, maar die mond van die Here het hulle nie geraadpleeg nie. In hoofstuk 1 hoor ons hoe die Here vir Josua sê, luister, dis wat jy moet doen. Jy het hierdie geweldige belofte, maar dit is wat jy moet doen om by hierdie belofte uit te kom. Wow. En net 'n paar hoofstukke verder, sien ons presies die teenoorgestelde. Maar die mond van die Here het hulle nie geraadpleeg nie. Te midde van die groot belofte wat Josua hulle gekry het, was die verantwoordelikheid steeds hulle sin om die mond van die Here te raadpleeg. En so is dit met elkeen van ons. Luister gou die belofte, klein, min, maar die belofte wat die Here vir ons gee. Ek wil net 'n versie lees, dis Jeremia 29 vers 11, en julle ken dit baie goed. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester. Dis nou God se belofte vir my en vir jou. Dis God, ons hemelse Vader wat hierdie hemel en aarde gemaak het, wat aan jou dink en vir jou sê, ek weet watter gedagtes ek aangaande jou het. Luister wat dit is. Spreek die Here gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Vrede, nie onheil nie, 'n hoopvolle toekoms, maar net soos hierdie belofte, soos wat Israel die belofte gekry het van die beloofde land, is hierdie ons belofte vir 'n beloofde land, maar ons het steeds die verantwoordelikheid om die mond van die Here te raadpleeg in ons lewens. Anders gaan ons nie in vrede leef nie. Daar gaan onheile wees. En jou toekoms gaan dalk 'n bietjie blurry wees. Die mond van die Here moet geraadpleeg word in alle omstandighede en dit bly ons verantwoordelikheid. Nou net om vir julle 'n bietjie die agtergrond te skets van presies wat hier gebeur het in Josua 9. Die opskrif hier daarso staan, Israel word deur die Gibeoniete bedrieg. So dis wat nou daar gebeur het. Hulle is deur die Gibeoniete bedrieg. Wat gebeur het is, hierdie mense het onder mekaar gekom en gesien dat Israel baie voorspoedig oorlog maak. En oral waar hulle gaan, tref hulle alles en almal met die banvloek. So almal word uitgewis. So hulle het bang geword. En toe besluit hulle onder mekaar, maar hulle gaan na Josua-Toe gaan en na die leiers van die land en vir hulle vertel, maar ons kom van 'n ver land af. En hulle berei hulle self voor, hulle klere is geskeur, hulle wynsakke is uitmekaar uit. En hulle vertel vir hulle het hulle brood warm uit die oond uitgehaal, maar kyk hoe koud en hoe droog is dit nou. Nee? Nou dis waar vers 14, of kom ek lees vir julle vers 13 inkom. En hy sê, en die wynsakke hier wat ons as nuus vol gemaak het, kyk maar, hulle is geskeur. En ons klere hier en ons skoene, hulle is verslyt deur die baie lang reis. Toe neem die manne, dis nou Josua en sy manne, hulle padkos. Met ander woorde, hulle kyk na hulle. Ja. Hulle kyk na die padkos, hulle proe dit. Hulle sien maar, yes, hierdie mense praat die waarheid.
hulle wynsakke is geskep, hulle brood is regtig droog soos wat hulle sê. Nee? Hulle kyk na wat voor oë was. Hulle bedink hulle eie gedagtes. Hulle maak op hulle eie insigte staat. En dis waar die woord sê, die B-gedeelte. Maar die mond van die Here het hulle nie geraadpleeg nie. En hoe baie keer in jou situasie maak jy nie op jou eie insigte staan. Dit wat vir jou maklik en voor oë mooi en reg lyk. Dit wat na logika lyk, maar dis logies, ek verstaan. Kyk hoe lyk hierdie ouens. Hulle kom regtig van 'n ver land af. En die leuen was dat hierdie Gibeoniete reeds tussen Israel gewoon het. So hulle het nie van 'n ver land af gekom nie. So, omdat Josua nie die mond van die Here geraadpleeg het nie, is hulle bedrieg. En hulle moes 'n vredesverbond met hulle sluit. Hulle mag hulle nooit doodgemaak het nie, en dit is toe nou ook wat gebeur het. Maar Josua het oopgemaak om bedrieg te word. Hy het op sy eie insigte staat gemaak. Die manne het ook gedink, nee, wat ons hoef nie die Here te raadpleeg hieroor nie, ons kan ons nou sien wat hier voor ons aangaan. En hulle het besluit dat dit die regte ding is om te doen. Ons sluit 'n vredesverdrag met hierdie mense. En hulle woon binne in hulle geleedere. Maar dit was 'n leuen, soos wat ek reeds gesê het. Hulle het hulle bedrieg. Maar nou wil ek vir julle 'n ander sy van die verhaal vertel. Ons gaan nou hoor wat is die uiteinde, maar ek wil nou 'n ander sy van die verhaal vertel. Die Gibeoniete het tussen Israel, die Israelse mense gewoon, in Israel gewoon. So hulle het geweet en gesien hoe Israel God aanbid. Hoe hulle God soek. So by hulle self het hulle nie besluit om ook die mond van die Here te raadpleeg nie. Ek weet dit mag dalk ver gesog klink, maar dink nou net wat hierdie hele prentjie wat ek sien. Hulle het tussen die Israeliete gewoon. Hulle het die seën van die Here op hierdie volk gesien. Hulle moes tog gesien het wat hulle doen om te kry wat hulle gekry het. En hoekom hulle so voorspoedig is. Maar luister wat gebeur hier in vers 22 en 23. Toe laat Josua hulle roep en spreek met hulle en sê: waarom het julle ons bedrieg deur te sê, ons woon baie ver van julle af, terwyl julle tussen ons in woon? Luister wat het hulle oor hulle self gebring. Nou dan, sê Josua, vervloek is julle. Eina. En nooit sal julle ophou om knegte te wees nie. Hy praat daar van houtkappers en hulle het waterputters geword in die huis van die Here. Maar, en dan kan julle verder, ek het nou die daai vers vir julle gegee, vers 27, kom ek lees net vir julle, tot vandag toe, jy kan daai gedeelte self gaan lees, tot vandag toe, is hulle dienaars, met ander woorde, slawe. Omdat hulle bedrieg het, omdat hulle besluit gemaak het om te bedrieg, terwyl hulle self kom, draai en sien hoe die volk dit doen, hoe hulle die Here aanroep. En hulle is vervloek, tot vandag toe. So die Gibeoniete het eintlik gesien wat is reg, maar hulle daarteen besluit. Josua is bedrieg, omdat hulle die mond van die Here nie geraadpleeg het nie, en die Gibeoniete het die straf van hulle lewe gekry. Is vervloek, met ander woorde, omdat hulle gedoen het wat hulle gedoen het. So, hoekom dink ons, soos Josua, partykeer dat ons so baie weet? Hoekom, wat is die rede dat ons partykeer net aangaan met ons lewens? En dink om die Here te raadpleeg is nie so belangrik nie. Ek gaan net oor twee redes praat, daar is natuurlik baie. Maar die eerste ene wil ek vir jou sê, moet jy in jou eie hart inkyk
En dit is hoogmoed. As jy nie die Here ken in al jou weë nie, dan dink jy weet alles. En dis hoogmoed. And that's not good. En jy sal nou dink, maar ek is nie hoogmoedig nie. As jy nie die Here raadpleeg nie, dan dink jy weet beter. So eenvoudig verstaan. En dan die tweede rede. Bloot oor duisternis en lig. Die vyand wat altyd die lig wil versteur, wil verdonker, die leuen teen die waarheid. Dis altyd hoe die vyand werk. En hoe werk hy? Deur vir jou te jok. So hier kom 'n gedagte, maar my situasie is dalk nie so belangrik nie. Miskien het die Here dalk nie nou tyd om na my te luister. Ek sê nou interessante goed, maar dis presies wat mense dink baie keer. Ek is dalk nie so belangrik. Die Here het my dalk nie so lief nie. Ek het hierdie week dalk dit en dit en dit gedoen, so die Here gaan nie na my wil luister nie. Met hoeveel leuns kom die vyand na jou toe? Wat jy net sê, maar die Here gaan sekerlik nie na my wil luister. So dit is die rede hoekom ons partykeer nie die mond van die Here raadpleeg nie, terwyl dit presies is wat ons moet doen. Ek wil net vir iemand sê, as daar dalk iets in hierdie week gebeur, of 10 iets, dit maak nie saak nie. Ek wil vir jou sê, hardloop eerste na die Here toe. Hardloop altyd eerste na die Here toe, want hy en hy alleen is so lief vir jou, en hy staan gereed om jou te vergewe, en jou weer te verander, en te op te hef, en te bring waar jy nooit gedink het, jy ooit sal kan kom. Dis die God wat ons dien. So lê dit neer by sy voete, en tel weer die woord van die Here op, en besef dat hy vir jou mooi planne het. Dat daar net mooi dinge van sy kant af vir jou in stoor is. Dis sy gedagtes oor jou, net mooi. Al lyk jou lewe hoe agter jou, al het jy wat aangevang, ek vergeet die dinge wat agter my is, en ek strek my uit na wat voor is. Partykeer moet ons dit bietjie meer vir mekaar sê, of vir jouself, ek vergeet dit wat agter my is, ek vergeet dit wat agter my is, en ek strek my uit na voor. Dit, die hoë roeping wat die Here vir my het, om te kom waar hy wil hê ek moet wees. Dis ook natuurlik omdat die duiwel weet, dat wanneer ons begin vra, wanneer ons begin soek, wanneer ons begin klop, die Here ons gaan antwoord. Hoor wat sê Jeremia 33:3, roep my aan, ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. So die vyand weet, die Here het vir jou net die beste in stoor, en hy gaan alles in sy vermoë doen om dit te hou. Maar wanneer jy begin vra, wanneer jy begin klop, wanneer jy begin soek, en jy vra weer, en jy vra weer, weet hy dat die Here aan jou openbarings gaan gee, dat die Here met jou gaan praat soos hy nog nooit met jou gepraat het nie, dat hy vir jou drome in die nag gaan gee, dat hy vir jou die woord gaan oopmaak, dat daar openbarings gaan kom, wat jy nooit gedroom het sal kan gebeur in jou lewe nie. Dis hoekom die vyand jou heeltyd wil aanval daarmee. Dis hoekom die vyand jou wil weghou, so ver as moontlik wil weghou van die woord, van die waarheid, van die Here af. Ek wil net vir julle noem, dat voordat jy enige iets doen, voordat jy jou goedjies wil oppak om te trek, voordat jy hierdie besigheidstransaksie wil aangaan, voordat jy wil geld leen by die bank, voordat jy net wil reageer op wat die dokter nou net gesê het, voordat jy jou mond wil oopmaak en iemand anders sleg sê, of jou opinie lig oor 'n saak, raadpleeg
die mond van die Here. En beoefen jou daar. Beoefen jou daar. Maak dit 'n lewenstyl om jou te beoefen om die mond van die Here altyd te raak. Amen. Halleluja. Prys die Here. Baie dankie Here. Al die lof en al die eer kom U toe. Ons wil in hierdie dag ons lewens neerlê voor U. En ons wil sê die verlede is verby en ek wil my uitstrek na dit wat voor is. Help my om U mond in alles te raadpleeg. Help my om U wil te soek, U te ken in al my weë, sodat U my paai vir my gelyk maak. Dankie dat U vir my 'n hoopvolle toekoms het, waar daar geen onheile van sprake is nie, dat U planne vir my mooi is, dat U planne vir my geseënd is, en dat U my wil uitbring waar U wil hê ek moet wees. Ons eer U daarvoor, en ons dankie Here, dat hierdie woord in harte geplant word, en lewens verander word, in Jesus naam. Amen. Halleluja.